Dink nie ek het al vir julle die storie van ons katte vertel nie. Hulle kom nie van Suid-Afrika af nie. Hulle is 100% Skotse katjies. Ons het hulle gekry by breeders. Hulle was gebruik om babietjies te kry. Dit is hoekom hulle pensie so lekker rond staan. Ons het hulle gekoop by die breeders vir £100 elk, wat omtrent so R2400 'n kat is, maar hulle babietjies is verskriklik duur. Hulle babietjies word verkoop tussen 1000 en £1300 per babakatjie. Aan die begin toe ons hulle net gekry het, toe praat ons met hulle Engels. Oh my word, dit was so funny. Hulle vra ook altyd vir my wat se tipe katte is hulle, want hulle het 'n snaakse tipe haar. Hulle is Devon Rex katte. Die lady is Lois. Sakkie is haar favourite. Sakkie en sy het 'n verskriklike mooi band. Loukie, daddy's girl. Ja, Loukie. Haar hare is amper soos 'n kalkoelskaap. Kalkoelbok. Wat? Is dit 'n kalkoelbok? Hierdie enetjie is Pypie. Sy is 'n bietjie onrustig. Sy sal nie lank so lê nie. Sy hou nie van om so vasgehou te word nie. So Loukie hierso het 'n moerse crush op die kat next door. Sy sit elke liewe dag in die vensterbank daaronder, dan wag sy vir hom. Hy klim mekaar so deur die venster. Gelukkig is sy reggemaak, Piper ook. Because hey, when no babies in this house. So ja, daai is die storie van ons kitty katte. Baby. Sy is nie impressed nie. Okay, bye.